Goeiemôre radioluisteraars. Dit is my voorreg om vandag vir julle te verwelkom by hierdie program. Ons gaan vandag gesels oor God se liefde vir ons, wat dit vir ons beteken en watter verantwoordelikheid dit op ons plaas. Die tema dan, want so lief het God die wêreld gehad. Ek begin dan ook met hierdie alombekende Johannes 3 vers 16. Want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy eniggebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Dit was nie vir Papa Vader goed genoeg, dat iemand anders namens ons moes intree by hom nie. Hy het 'n verlange gehad na 'n verhouding met ieder en elk van ons. Daarom stuur hy sy seun Jesus Christus, om te sterf aan die kruis vir ons ongeregtighede, ons siektes, krankhede, ons hartseer smarte, trauma, vrees, depressie en verslawings. Jesus is gestuur deur Papa Vader, om die wat gebroken is van hart te verbind, om vir die gevangenes 'n vrylating uit te roep, en vir die geboeides opening van die gevangenes. Hy het gekom om al die wat treur te vertroos, en aan hulle te gee sieraad vir as, vreugdeolie en 'n gewaad van lof. Deur sy dood aan die kruis, het hy ons status verhef tot kind van God. Hy het gesterf sodat ons mede-erfgename kan word en kan deel hê aan die koninkryk van God. God het ons eerste lief gehad. As gevolg van sy liefde vind ons geregtigheid, saligheid, redding, vrede en genesing in sy seun Jesus Christus. Dit sou wonderlik wees as ek vandag die vraag kon vra, waarvan het Jesus jou gered? En almal se antwoorde sou kon hoor. Watter siekte, verslawing, trauma, sonde, depressie, ongeregtigheid, seer, het Jesus jou van gered? Het is belangrik om te erken dat ons alleenlik vry en genees kan wees deur die bloed van Jesus Christus. Ons kan alleenlik staat maak op die kruis, die bloedoffer van die lam vir ons genesing en redding. Ek lees dan verder vir ons 'n gedeelte uit 1 Johannes 3 vers 11 en 12. Want dit is die boodskap wat julle van die begin af gehoor het, dat ons mekaar moet lief hê. Nie soos Kain, wat uit die bose was en sy broer doodgeslaan het nie. En waarom het hy hom doodgeslaan? Omdat sy werke boos was, en die van sy broer regverdig. Ons leer van kleins af die verhaal van Kain en Abel. En ons het geleer dat Kain vir Abel doodgeslaan het uit jaloesie, omdat Abel se offer vir God aanneemlik was en Kain se nie. Maar hoekom was Kain se offer nie aanneemlik nie? Kain se offer was nie aanneemlik nie, omdat dit nie 'n bloedoffer was nie. Dan moet ons vra, hoekom dan bloed? Ek lees vir ons 2 skrifgedeeltes, een uit die Ou Testament en een uit die Nuwe Testament. Levitikus 17 vers 11. Want die siel van die vlees is in die bloed, en ek het dit aan julle op die altaar gegee, om vir julle siele versoening te doen, want die bloed bewerk versoening deur die siel. Hebreërs 9 vers 22. En byna alles word met bloed gereinig volgens die wet. En sonder bloedvergieting vind daar geen vergifnis plaas nie. As ons hierdie 2 dele saam lees, dan sien ons dat die bloed van 'n lewende offer moes vloei vir versoening en genesing van die siel. Hierdie bloed van 'n lewende offer was vir Kain offensief, en hy het probeer om sy eie geregtigheid waardig te wees, deur van die opbrengste van sy land te offer. Maar God het deur dit gesien. En wanneer hierdie halfhartige offer van Kain nie aanneemlik is nie, dan raak hy jaloers. Kain se weerstand teen die bloed lei tot skeiding tussen hom en God, en dit lei tot jaloesie, wat gevolg het dat hy verder in sonde verval, wanneer hy sy broer vermoor.
En in effek kom daar dan wel 'n bloedoffer, maar dis die bloed van sy broer wat hy in ongeregtigheid offer. Ek lees dan vir ons verder uit 1 Johannes 3 vers 15 tot 16. Verwonder julle nie, my broeders, as die wêreld julle haat nie. Ons weet dat ons oorgegaan het uit die dood in die lewe, omdat ons die broeders liefhet. Hy wat sy broeder nie liefhet nie, bly in die dood. Elkeen wat sy broeder haat, is 'n moordenaar, en julle weet dat geen moordenaar die ewige lewe as iets blywends in hom het nie. Ons is bewus dat in hierdie lewe ons vervolging sal ervaar. Jesus het ons gewaarsku dat dit sal gebeur. Jesus self was vervolg, en as sy disippels kan ons niks anders verwag om met ons te gebeur nie. Die wêreld sal ons haat, soos wat hulle vir Christus gehaat het. Hulle het hom so gehaat, dat hulle hom gemartel het, en aan 'n kruis laat sterf het. Die marteling wat ons ervaar, is nie altyd fisies nie, maar ook geestelik. Ons siel word gemartel deur verwerping, deur woorde wat ons seermaak, ons selfbeeld afkraak, en ons identiteit as kind van God probeer afbreek. Deur dinge wat aan ons gedoen is in die fisiese, kry ons wonde in die siel. Wanneer jy mense vertrou en hulle jou verraai, voel dit asof 'n mes in jou hart gedruk word. Jy keer op keer die brandgevoel ervaar wanneer jy daaraan dink. Daardie brandgevoel van pyn, wat later voel asof dit die lewe, die asem uit jou uitwurg. Maar dan kom Johannes in hierdie gedeelte en hy sê, ons weet dat ons oorgegaan het uit die dood in die lewe, omdat ons die broeders liefhet. Hy wat sy broeder nie liefhet nie, bly in die dood. Jou broeder is nie jou boetie of sussie, en jou vriende en almal vir wie jy lief is of nie haat nie. Jou broeder is ook daardie een wat die mes in jou hart gedruk het. Dis daardie persoon wat jy so seer gemaak het, dat wanneer jy aan hulle dink, kry jy sommer so bitter smaak in jou mond, en dalk het jy keer op keer die woorde geuiter, ek sal nooit vergewe nie. Ek dink soms voel dit asof ons onsself sal verraai deur te vergewe. Dat dit dalk voel asof ons dan goedkeur dit wat aan ons gedoen is. Die waarheid is dat ons vergewe nie ter wille van die ander persoon nie, maar ter wille van onsself. Vergifnis kos 'n prys. Dit is seer. Dit verg 'n bloedoffer om te kan vergewe. Dit kos van jou om jou hart op die offertafel neer te lê en te sê, Here, help my. Want in onsself kan ons nie vergewe nie. Dit verg die bloedoffer van die kruis om te kan vryspreek. Vergifnis is so moeilik vir baie. Dit is die houvas wat die vyand gebruik om mense vas te hou en te bind aan hulle pyn en seer, sodat hulle nie genesing kan ontvang nie. Dan kan ek nie anders as om te gaan kyk na Jesus, die een wie ons kom wys het, om te lewe nie. En dan te gaan sien hoe hy sy hele lewe geoffer het om hierdie mensdom te dien. Nie net die mense wat hom gevolg het nie, maar ook die wat hom gehaat het. Ons moet verstaan dat duisende mense hom gehaat het. Hy het oor hierdie aarde van dorp tot dorp gestap en homself daagliks geoffer aan die mensdom, deur vir hulle te bedien met woord en genesing. Daardie selfde woord en genesing waarmee ons vandag nog steeds bedien word. Hy was lief. Sy hele wese het net lief gehad. Tog het die haat van die mensdom hom gebring op 'n plek van marteling, waar hy so geslaan is dat sy organe uitgesteek het. Daar is 'n doringkroon op sy kop gesit, en hulle het 'n bespotting van hom gemaak. Hulle het hom verneder deur sy baard uit te trek, en hom naak aan 'n kruis op te hang. Daardie selfde mense
vir wie hy soveel liefde mee bedien het. Ek wonder, hoe meet ons eie seer as gevolg van verraad op teen dit wat ons verlosser deurgegaan het? Wat is aan jou gedoen? Wat se marteling het jy deurgegaan? Deur die pyn en vernedering het hy nie 'n enkele woord van verbittering, haat of veroordeling geuiter nie. Vader, vergewe hulle want hulle weet nie wat hulle doen nie. So ons dink dat dit is ook ons eie sondes wat Jesus op die kruis gehang het. Is ons eintlik ook maar deel van daardie skare mense wat hom sy kruis saamdrom en oor wie hy hierdie woorde spreek? Vader, vergewe hulle. As hy vir ons daardie verskriklike marteling kon deurgaan en daardie woorde van vergifnis kon uitspreek, hoe durf ons vaskop en weier om te vergewe? Ek sê weer, vergifnis kos 'n prys. Dit is seer. Dit verg 'n bloedoffer om te kan vergewe. Daardie bloedoffer wat Jesus reeds op die kruis gebring het. Vandag het ons die keuse om soos Abel daardie bloedoffer te bring. Here, hier is my hart en al die seer daar binne. Ek breek nou my hart oop op die offertafel en ek gee vir U al die seer van dit wat aan my gedoen is. Ek neem die bloed van Jesus en ek uiter die woorde: Vader, vergewe hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Ek lees weer 1 Johannes 3 vers 15. Elkeen wat sy broeder haat, is 'n moordenaar. En julle weet, dat geen moordenaar die ewige lewe as iets blywends in hom het nie. As ons offens neem in die bloedoffer en nie vergewe nie, dan bring ons die halfhartige offer van Kain, die een wat uitloop op verwerping deur God, waar ons dieper in sonde ingetrek word. Moenie langer jou seer vertroetel nie, dit lei tot die dood. Bring die offer en gee vir God jou seer, deur daardie woorde van vergifnis uit te spreek. Ons het begin met Johannes 3 vers 16. Want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Kom ons lees wat staan in 1 Johannes 3 vers 16. Hierin het ons die liefde leer ken, dat hy sy lewe vir ons afgelê het, en ons behoort ons lewe vir die broeders af te lê. Omdat God jou lief het hy sy seun gestuur vir jou redding, jou genesing, jou vrymaking. Jesus het sy lewe afgelê vir jou. Sy seer het nie aan die kruis begin nie. Sy seer het begin toe hierdie mensdom vir wie hy so lief was, hom van dorp tot dorp verwerp het. Die pyn wat ek en jy deurgaan, dat 1 of 2 of selfs 10 of 20 mense ons verwerp. Mul dit met duisende om te verstaan wat hy ervaar het. Hy het dit gedoen omdat hy ons lief het, sodat ons ook kan lief hê. En deur daardie liefde vind ons vrede, volle genesing en restaurasie. Ons moet bereid wees om die seer van ons lewe af te lê deur vergifnis, sodat ons broeder ook kan lewe. Ek sluit af met 'n gedeelte in Johannes 4, vers 7 tot 11. Geliefdes, laat ons mekaar lief hê, want die liefde is uit God. En elkeen wat lief het, is uit God gebore en ken God. Hy wat nie lief het nie, het God nie geken nie, want God is liefde. Hierin is die liefde van God aan ons geopenbaar, dat God sy enige gebore seun in die wêreld gestuur het, sodat ons deur hom kan lewe. Hierin is die liefde. Nie dat ons God lief gehad het nie, maar dat hy ons lief gehad het en sy seun gestuur het as 'n versoening vir ons sondes. Geliefdes,
As God ons so lief gehad het, behoort ons mekaar ook lief te hê. Ek bid vir ons. Hemelse Vader, U kind wat vandag na hierdie boodskap luister, het seer. Here, die lewe het gebeur, en U kind is in die proses vertrap, verwerp, en uitgewerp deur hierdie mensdom. Jesus, soos wat U aan daardie kruis verag en verneder is, so is U kind ook verag en verneder. Here, dit is so bitter, bitter seer. Here, ons het nie die vermoë om te kan vergewe nie. Here, want die pyn is nog so intens in ons harte. Heilige Gees, ek bid dat U nou in elke hart sal deurstap en dat U hulle sal vertroos. Dat U, Jesus Christus, U hand op daardie pyn seer sal plaas, sodat daar verligting kan wees. Dat die Heilige Gees dan elkeen sal versterk, om hierdie woorde te kan uiter. Vader, vergewe hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Dis my gebed, Here, dat die heilige vrede en vreugde nou deur liggaam, siel en gees sal spoel, dat volle genesing, restaurasie van al drie nou sal plaasvind. Dankie, Here. Loof en ek prys U, en ek gee aan U al die lof en eer, in die naam van Jesus Christus. Amen.